Meer as 750.000 matrikulante het vandag amptelik met hulle eindeksamen begin. Engels Huistaal en Engels Eerste Addisionele Taal se eerste vraestel is vanoggend geskryf. eNuus het matrikulante van die Hoërskool Delmas oor die laaste eksamen van hulle skoolloopbaan gaan uitvra. Ek beplan vooruit, ek het 'n studierooster opgestel laas week. Ek leer vooruit, want ek mik vir 'n onderskeiding vir 'n gemiddeld. Definitief het beetkrag 'n invloed, want ons krag gaan meeste van die tyd in die aande af, en dis wanneer ek die meeste tyd leer. So ons sukkel bietjie. Jy wil nou op YouTube gaan en op video's gaan kyk van wiskunde of so, en dan is nog geen netwerk nie. So dan moet jy net sit en wag vir die elektrisiteit om terug te kom, en dit mors tyd. My raad is, moenie moeite opgee nie. Jy moet hard werk, jy moet doelwitte hê, en jy moet voorbereid wees vir alles. Vandag was nie so uitdagend wat ek gedink het nie, so dit gee my hoop vir wat kom. Dit help my om minder te stres vir die toekoms. I'd just like to encourage all the matriculants out there to do their best. This is their last push, and we'll enjoy and have fun after these exams.